Janika het my gevra dat ek vir hulle seëngebed sal doen. Maar dis, ek gaan dit aflees, want ek kan dit uit my kop uit sê nie. So ek wil eers twee skrifgedeeltes uit die Bybel uit vir julle lees. En dan sal ek 'n gebedjie doen. Okay. In Spreuke 3 vers 6 staan daar: Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paai vir jou gelyk maak. Goed, so ken hom in alles wat julle doen, saam doen, en hy sal julle huwelikspad vir julle gelyk maak. Goed, en dan Deuteronomium 28. Geseënd sal julle wees in die stad, geseënd sal julle wees in die veld. Geseënd sal die werk van julle hande wees, julle eiendom en al julle geld. Geseënd sal julle wees as julle uitgaan, geseënd sal julle wees by die huis. Net waar julle gaan, sal die Here genade aan julle bewys. Okay, en ek spreek dit uit oor julle. Goed, en dan 'n gebed, so julle kan julle oë sluit. Dankie dat u vir ons saam met u seun alles gegee het. Gee vir Eddie en Janika die wil om te luister na elke woord wat u hulle leer, sodat hulle elke dag in u wil sal wandel. Amen.